as pa hulle kan vergewe, dan wys jy hoe ruimhartig jy is en miskien kan hulle dan begin om hulle self ook te vergewe. Ek wil dit doen, maar ek weet nie of ek kan nie. This is your birthright, so they're not doing you any favors, but you have to show them that you belong. You're right. I am a price. I do belong here. Tyd om huis toe te gaan. Dis tyd dat ek my realiteit in die gesig staar. Ek weet dit gaan dit nie beter maak nie, maar dit was 'n fout. Ek wil julle uit my huis uit hê. Die lot van julle. Uit! Legacy, Monday to Thursday at 7 p.m. only on Mnet. Legacy, powered by Lotto Star, your world of live games.